Nou ja, die doop. Ons het nou die laatste klompie saterdag spandeer om bykie naar die boek Openbaring te kijken. Ons het gehoor van die dieren die see, die dieren die aarde, die vrou en die draak. Maar weet jy, eintlik gaan die boek Openbaring oor die lam. Die lam. En nie die draak nie. Die boek Openbaring gaan oor hulle wat die lam wil aanbid en nie die draak nie. En diegene wat slechts kyk na die dieren in Openbaring, kan dikwels nie verstaan hoekom ons tyd neem om te praat oor genade en verlossing en die lam in die dag van die Here nie. Die heel eerste vers van die boek Openbaring, excuse toch julle, praat van die openbaring van Jesus Christus. En alles in openbaring leer ons eigenlijk wie Jesus is en wie God is. En daarom staan daar, kijk, ek kom gauw, zalig is hy wat die woorden van die profetie van hierdie boek bewaar. Hier is een zalig spreking. Hier wordt een seën uitgespreek oor hulle wat hierdie boek lees en dit bewaar. En ek het aan die begin gesê, het jy hom al gelees, het jy hom al gehoor, het jy hom al bewaar. Nou, Openbaring 12, 13, 14, het ons daar die groot strijd ontdek, die konflik tussen die God van die hemel, hulle wat die God van die hemel wil aanbid, en hulle wat die lam wil aanbid, en hulle wat die dier wil aanbid. Nou die Bybel leer ons dat ons aanbid God oor twee redes. Kom ons denk vir oomblik daaraan. Kom aanbid ons die Heer. Ons aanbid die Heer omdat hy ons skepper is. Maar dit is nie die enigste rede hoekom ek hom aanbid nie. Ek aanbid hom ook omdat hy my verlosser is. Nou kom ek lees vir die in Openbaring 5. En ek het gesien in die middel van die troon die vier levende wezens en in die midden van die ouderlinge staan daar een lam asof hy geslag is. Waar lees ek? Matthäus, Johannes, Lucas, waar lees ek? Ek lees uit die boek Openbaring uit. Wat vir my geleer is op universiteit is het toeboek. Is het toeboek. Terwyl aan die einde van die boek Openbaring staan daar, moet hier die boek nie toemaak nie. Moet hom nie verseel nie, want die tyd is naby. Ja, in die boek Daniel staan daar, verseel hier die boek. Hy sal aan die tyd van die einde sal hy oopgaan. En ons het gesien, hoe die boek Daniel opgegaan het vir sy kinders. Maar hierdie boek is nie een toeboek nie, in teendeel, hierdie boek praat van die lam asof hy geslag is. En die vier levende wezens het gesê amen en die 24 ouderlinge het neergeval en om aanbid wat lewe tot in alle eeuwigheid. So ons aanbid God dat hy, omdat hy die skepper is, ons aanbid hom ook omdat hy ons verlosser is. En hier is die punt vanmôre. Die begrafenis en die opstanding van Jezus is dit wat aan jou en mij die leven gee en waarom ik en jij vanmorgen hier kan zitten en kan uitkijken en uitzien naar die eeuwige leven. God heeft voor ons gedenktekens gegeven waaraan ons moet onthou. Hij heeft die zevende dag gegeven zodat ons om ons zal onthou als die schepper God. En volgend kijken we naar die tweede gedenkteken, die tweede monument. Van die dood, die begrafenis en dan in die besonder die opstanding van Jezus. En ons vind het amper in Jezus' laatste woorden hier op aarde. Ek weet nie wanneer was jy laatst bij een sterfbed van een geliefde nie. Opa of oma of tannie. En dan as die familie daar uitkom, dan is die algemene vraag is, wat was opa's laatste woorden? Wat was tannie Betsy's laatste woorden? So asof die laaste woorde van iemand een bykie meer of iets in hom het, kracht het. Hier is Jesus sy amper laaste woorde op die aarde. Hy het nader gekom met hulle gesprek en gesê, aan my is gegee alle mag in hemel en op die aarde. Gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onrou wat ek julle beveel het. Die doop.
was vir Jesus so belangrik, dat hy dit in sy laaste woorde hier op aarde aangebring het. En toch is daar vandag so 'n verwarring oor die doop, is dit nie? Mense vra, wanneer moet ek gedoop word? Hoe moet ek gedoop word? Hoeveel keer moet ek gedoop word? Erken God alle vorme van die doop? Nou, miskien moet ons die laaste vraag eerst antwoord. Erken God alle vorme van die doop? En ons probeer maar dat die Bybel ons elke keer antwoord. Efesiërs 4 vers 4 en 5. Dit is een lichaam, een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop. So hoeveel Here? Een. Hoeveel lichamen? Een. Hoeveel dope? Een. Een. Nou, as Paulus dit sê, beteken hy nie, en hy bedoel nie hiermee, dat die mens nie meer as eenmaal gedoop mag word. Dit is nie wat hy hier sê nie. Inteendeel, Paulus kom by mense, ons lees het in Handelinge, wat reeds gedoop is, en wat vra hulle? Hy sê vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gedoop is? Wat sê hulle vir hom? Ons weet nie waarvan praat jy nie. Ons ken nie die Heilige Gees nie. En Paulus begin om hulle daar te leer, en hulle is weer gedoop. Hulle is weer gedoop. Meeste van die tyd is een keer genoeg, maar as voorbeelde van mense wat gedoop is, nie die volle betekenis van die doop begryp het nie, of hulle het gedoop en heeltemal afgedwaal van God en Godse bedoeling met hulle lewe, en wanneer hulle terugkom, dan vra hulle om weer gedoop te word, daar is selfs mense wat nie eers seker is of hulle gedoop is of nie, en hulle wil graag gedoop word. Meeste van die tyd is het nie nodig nie, jy word gedoop, jy volg Jesus, maar die Bybel sê vir ons, daar is net een vorm van die doop. Daar is net een vorm. En dit word afgeleid van die Griekse woord baptizo. En hy het net een betekenis, om te doop of een dompeling, om met water toe te maak. En eintlik moes die vertalers van die Bybel, sonder die direk uit die Grieks dit vertaal het. Die Engelse het het reg. Wat is die Engelse woord vir doop? Baptism. Waar kom dit vandaan? Baptizo. Hulle het om direk uit die Grieks uit vertaal. Wat miskien reg is. Om met water toe te maak. Nou dit was nie een godsdienstige woord nie, dit was eintlik een woord in die algemene omgang. Een vrou sou een stuk lap vat en sy sal vir haar vriendin sê, luister, hierdie lap is nou wit, ek wil hom rooi maak, en sy maak een kannetjie met, wat ook al, een bakkie met rooi kleursel, en dan sê sy vir haar vriendin, ek gaan hierdie lapie nou doop. Wat bedoel sy? Sy bedoel, sy gaan hom onder die water indruk. En daarom moes die Bybelvertalers dit eintlik reg gemaak het, maar die sien, ten die tyd wat die Bybel vertaal is in die 16e eeuw, was die Bybelvertaler self nie meer besig om te onderdompel nie, maar was hulle besig om te besprinkel. Maar toe Jesus gesê het, gaan en gaan doop hulle, toe het hy gesê, gaan en gaan druk hulle onder die water. Nou om die ware betekenis daarvan te verstaan, moet ons nou teruggaan na die Bybel toe. En Paulus help ons gelukkig hier, in Romeine 6 vers 1, wat sal ons dan sê, sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word. So begin hy Romeine, nou hoekom sê Paulus iets? Misschien in aansluiting by wat ons net nou gesê het, toe ons oor wet en genade met mekaar gepraat het. Want hy sien, toe Paulus begin preek, toe sê hy vir die mense, julle gaan nie dier die wet gered word nie. Julle gaan dier genade alleen gered word. En sy woorders, wat sê hulle? Toe sê hulle nou maar goed, as ons net dier genade gered gaan word, kom ons sondag nog meer. Kom ons kyk hoeveel kan ons sondag, want hoe meer ons sondag, hoe meer genade gaan ons ons nou kry. Dis ons hoe die menselike brein werk. En dan kom Paulus en hy antwoord homself. Nee. Stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Sal ons voortgaan om te sondag, omdat ons uit genade uit gered kan is? Nee, stellig nie. Hoekom nie? Want ons het gesterwe vir die sonde. Hoe kan ons nou langer daarin lewe? Maar wat bedoel jy, Paulus? Hoe kan jy sê ons het gesterwe vir die sonde? Wat bedoel jy daarmee? Wat beteken dit? En dan gaan hy aan in vers 3. Of weet julle nie, dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie.
Jij is in sy dood gedoop. En daarom kan je niet net aanhou met sondig nie. Hoekom nie? Want jy is gedoop. In sy dood. En dan maakt Paulus het duidelijk. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, zodat net soos wat Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlijkheid van die Vader, ons ook so in een nieuwe leven kan wandelen. En natuurlijk uit genade alleen is jy gered. Jy word nie deur die onderhouding van die wet, nie eens deur die onderhouding van die Sabbat gered nie. Maar kan jy nou aangaan sondag, om te sondag, omdat jy uit genade gered is? Nee, hoekom nie? Jy het gesterwe. Jy is begrawe. En jy het opgestaan. Jy het saam met hom gesterwe in sy dood. In sy dood. Dis wat die dood beteken. Ja, ons word in die sondige wereld gebore op pad naar die verdoemenis, maar die oomblik wanneer jy Jesus ontmoet, jou sondes bely, weergebore word, berou daaroor het, en om glo, daar die oomblik verklaar hy jou regverdig, en jy sterf jou ou leven af, en jy word begrawe in die water, net soos Jesus, in die graf begrawe is, jy kom uit daar die water uit op, een nieuwe mens, met een nieuwe leven van gehoorzaamheid aan God. En dis wat die dood beteken, en dis hoekom dit so belangrijk is. Dis die monument, dis die gedenksteen van die feit dat Jesus aan die kruis gesterf het, dat hy begrawe is, en dat hy opgestaan het en opgewek is. Die doop, ons wat gedoop word, deel in daar die opstanding van Jesus. Nou, mijn broer en zuster, die hele wereld, die hele christelijke wereld, herdenk vandaag wat? Die zondag. Om wat te doen? Om die opstanding van Jezus te herdenken. En nergens zegt die Bijbel dat als het dag op zijn moet zit om die opstanding te herdenken. Die Bijbel zegt die doop. Is die gedenkteken van die dood en die opstanding van Jezus. Want jy sien die misleiding wat die Satan hier gekry het. As jy 'n dag vat en jy vat die dag en jy sit hom op sy vir die opstanding. Wat die dag ter ere van die Skepper is. Dan is daar nie meer 'n dag vir hom nie. En dan kom evolusie vinnig in die prentjie. En eintlik het die duivel twee dinge met een slag hier reg. Want die oomblik wat jy een dag vat en dit op sy sit vir wat eintlik die doop moet herdenk, verloor die doop ook eintlik sy betekenis. As jy besprinkel, dan verloor die doop ook sy betekenis. Want jy word nie weer begrawe in die dood en staan nie weer in 'n nuwe lewe op nie. Nou luister nou mooi wat ek nou vir jou gaan sê. Dit beteken nie dat hulle wat besprinkel is nie ook graag in 'n nuwe lewe wil wandel nie. Asseblief, verstaan my reg. Ek is besprinkel. Ek het met hierdie eerste twee hande my eie twee seuns besprinkel. Dis nie wat ek sê nie. Die meeste mense is nie eers bewus van wat die Bybel leer met betrekking tot die doop nie. En ek het eers op 60-jarige ouderdom moes uitvind wat die Bybel leer oor die doop. Maar die dag as Godse plan, Godse wil, die ware betekenis van die doop aan jou openbaar word, en jy dit verstaan, dan denk ek dat die Here verwag van jou om nou iets te doen. Dit is die belangrike punt. Jy sien nie, 'n mens kan rationaliseer, jy kan baie redes vind om nie te doen wat God wil hê jy moet doen nie. Maar waar stop jy? Abel, doen wat God vraag. Wat het God gevraagd? Gaan offer vir my 'n lammetjie. Wat doen Abel? Hy gaan offer 'n lammetjie. Kain, sy broer, rationaliseer en hy sê, weet wat, my broer is
is een herder, hy het baie lammetjies. Ek is ongelukkig nie herder nie, ek het nie so baie lammetjies nie. Ek het landbouwer. Weet julle wat gaan ek doen? Ek gaan van my groente bring en van my vrugte. En ek gaan dit kom offer. Die sap van hierdie vrugte lyk ook mos maar soos bloed. Dit hoef ons nie regte bloed te wees nie. Dit is mos net 'n simbool. Hierdie lammetjie gaan ons mos nou nie red nie. God sal verstaan, hy ken my hart. Wat doen die Here? Hy neem Abel se offer aan. Hy verwerp Kain se offer. Kain word so kwaad dat hy sy broer doodmaak. Waaroor? Oor die wyse, die manier waarop sy broer aanbid. En dis waarom die boek Openbaring sê, dat aan die einde van die dag gaan mense mekaar doodmaak, oor die wyse waarop die ander een aanbid. Want jy sien, mense wat probeer om God te aanbid, soos wat hy vra, word dikwels veracht deur hulle wat rationaliseer, en wat sê, baie water, min water, wat maak het saak? Dis mos net 'n simbool. Dis mos net 'n simbool. Nou die vraag gaan het ek daaroor, vertrou ek God, glo ek hom? As God sê, onderdompel, kan ek regtig kom en sê, ek dink nie dis so belangrik nie, ek dink ons besprinkel liewer. Dis in elk geval gemakkeliker. Dis gerieflijker. Tot my groot verbasing vind ek toe uit, dat die kerk, my broer en suster, vir 13 eeuwe reg gedoop het. Het jy dit geweet? 13 eeuwe. Het die kerk reg gedoop. Johannes was ook bezig om te doop in een na by Salem. Hoekom? Omdat daar baie water was. Wanneer is die groot doop? Verander na die kinderdoop en die besprinkeling toe. Was my verbasing groot om dit uit te vind. Die jaar 1311, kan jy dit glo? Tydens die konsilie van Ravenna is die baba doop ingestel. En die rede wat aangegee word, wat is die rede? Hulle is nogal eerlik. Die rede, omdat dit 'n geriefliker methode van die doop is. En het is. Dit is baie makkeliker om hier een bakkie water te hê, jou hande en jou vingers aan te druk en so te sprinkel op iemand se voorkop, as om 'n hele bad water te hê, waar iemand onder die water ingedruk moet word. So, vir 1300 jaar het die kerk reg gedoop en toe hulle begin rationaliseer en sê, dis net 'n simbool, God gaan nie omgee nie, van nou af besprinkel ons. Maar toe God gesê het, gaan doop hulle, toe het hy gesê, druk hulle onder die water. Nou, sal jy sê, nou ek begin al verstaan, maar is dit nou regtig so belangrik? Kom ons sê, kyk net 'n bietjie, wat sê Petrus? Petrus praat, hy praat van hulle wat voor die vloed, eertyds ongehoorsaam was, toe langmoedigheid van God eenmaal gewag het in die dae van Noag, terwyl die ark gereed gemaak is, waarin weinig, dit is 8 siele heen, deur die water heen gereed is, en dan hoor wat sê hy nou, hy praat van die vloed, ne? Praat van die vloed, waarvan die teebeeld, die doop, ons nou ook red. So, hy vergelyk die doop met die vloed. Wat het die vloed gedoen? Die vloed het die hele aarde toegemaak. Die hele aarde skoon gewas. Nie as 'n aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar as 'n bede tot God om goeie gewete, deur die opstanding van Jesus Christus. So, Petrus het presies geweet waaroor die doop gaan. En daarom vergelyk hy die doop met die vloed en met die opstanding van Jesus Christus. Nee, jy word nie gered omdat jy gedoop is nie. Jy word gedoop omdat jy gered is.
Je wordt niet gered omdat je gedoopt is, nee, je wordt gedoopt omdat jij gered is. En Jezus heeft die vloed gebruikt om die zonde van die aarde al weg te vegen. Een nieuwe leven het na die vloed opgekomen. En dat is wat die doop betekent. Nou, hoe kan jouw doop jou nou redden? Door die opstanding van Jezus. Maar wat bedoelt ons daarbij? Jezus komt naar Johannes toe, bij de Jordaan. Jezus heeft nog nooit gezondig. Hij zei, Johannes, jij moet mij doop. Kom eens lees het. Toen het Jezus van Galilea naar de Jordaan, naar Johannes gekomen om daarom gedoopt te worden. En Johannes heeft hem ernstig tegengegaan en gezegd, ik heb het nodig om door u gedoopt te worden. Hoe kom je nou naar mij toe? Nou komt Jezus en hij vraagt voor Johannes om hem te doop. Johannes zegt, maar het is verkeerd om. Het is verkeerd om. Wat zegt Jezus voor hem? Maar Jezus antwoordt en zegt voor hem, laat het nou toe. Want zo past het ons om alle gerechtigheid te vervul. Daar moet aan die gerechtigheid van God vervul worden. En om aan daar die gerechtigheid te vervul, daarom, Johannes, moet jij mij, die zondeloze zin van God, moet jij mij doop. Om aan die gerechtigheid te voldoen. En daarna het hij hem toegelaten. En is Jezus gedoop. Ons het gezondigd, die loon van die zonde is die dood. En dan om aan hier die gerechtigheid te voldoen, het hij gekomen, hij het gesterf, hij het opgestaan, maar voor dit is hij ook gedoop. En als hij ons om aanvaar, dan staan sy volmaakte leven in ons plek, en sy doop staan in jouw plek. Jouw doop gaan jou niet red nie, sy doop gaan jou red. Jezus se doop gaan ons red. Daar die man aan die kruis was nooit gedoop nie. Jezus het vir hom gesê, gaan samen met hom in die paradijs wees. Jezus se doop was goed genoeg voor hom. Jezus het doop het om gered. Noach is niet gered omdat hij die ark gebouw het nie. Noach het die ark gebouw omdat hij gered was. Ons wordt niet gedoop om gered te worden, ons wordt gedoop omdat ons gered is. En nou is hier een van die vragen, ik weet altijd niet, ik weet niet hoe om die ding te bewoord, dat hij niet hard en kras op die oor val nie. Ik vraag altijd dat die Heere mij helpt dat ik met mijn lippen net recht praat. Maar ongelukkig is het een netelige vraag. Hier is hij. Kan een mens die bloedoffer van Jezus in jouw leven aanvaar? En dan sy bevel om gedoopt te worden verwerp. En dan nog sê hy, maar ek is eintlik bezig om hem te volg. Nou sal hy sê, nou maar goed, wat moet ik doen? Wel, die Bijbel sê, hy wat glo in hom laat doop, sal gered word. So die doop is vir gelowiges. Daar is niks magisch in daar die water nie. Maar nou is daar iets wat hieruit voortvloei, is dit nie? Een mens moet toch zeker oud genoeg wees om te kan verstaan. Is dit nie? Babas kan nie verstaan nie. So wat met babas gebeur? Precies diezelfde wat met Jezus gebeur het. Wat het met hom gebeur? Sy pa, sy ma, sy ouwers het hom waarin gevat, tempel toe gevat. Hulle het hom gaan toewy. Hulle het hom aan die Here gaan toewy toe hy 'n baba was. En dan moet die ouders daai kind vat en daai kind groot maak, totdat daai kind op 'n ouderdom kom,
waar die kind kan sê, maar ek verstaan nou die doop, en ek wil nou graag gedoop word. Hoe oud is dit? Vraag jy my? Ek weet nie. Hoe oud is dit? Wanneer die kind verstaan, het jy geweet dat amper 80% van Christene erken en bely dat hulle Jesus aanvaar het toe hulle 12 jaar oud was? Het hulle het geweet? 12 jaar oud. Wat maak ons moet ons 12-jarig is? Vat hulle dikwijls daar achter in die kamer in. Wees vir hulle een paar video's. Hulle moet hier sit. Hulle moet hier wees. Hulle moet Jesus aanvaar. My eerste gemeente in die NG Kerk was Herman Steyn gemeente in vereniging. Het was eigenlijk drie predikante, 2300 lidmate. En toe bedank die een, hy tree af, en die ander ene vat 'n beroep, en ek is alleen. 24 jaar oud, so pas het universiteit uit. 24 jaar oud met 2400-300 lidmate. Nou, ek kan sien party lag. Het is iets om oor te lag. Want jy gooi naderhand net jou hande in die lig en op. My katekisasieklas is 140 kinders. Almal hier in matriek. Almal so 17 jaar oud. En nou gaan ons die 7de of die 10de November gaan ons almal nou belydenis van geloof aflê. Ons gaan nou lidmate word. En hulle is allemaal in die katekisasieklas. 140 van hulle. En nou sien ek my van die seuns wat geen idee het nie, maar hulle gee ook nie om nie, hulle kom, woon ook nie, sê ek elke Sondag by nie. Hulle lach en hulle maak grappies en hulle doen allerhande goed. Is ook van die dogters wat nie lekker by is nie. En wat noem hulle dit? Die voortvarendheid van die jeug, nee, noem hulle dit. Ek, 24 jaar oud, klim in my karretjie, een volksie, en ek ry na daar die ouers toe, en ek sê vir hulle, my broer, my suster, ek dink nie jou seentjie is gereed om belydenis van geloof af te lê nie. Ek dink nie jou dogter is gereed om belydenis van geloof af te lê nie. Ha? My broer, my suster, jy kan my net vir jou tasje vat en pak. Jy kan my net stel jou tasje vat en loop, want wie kom sê nou vir my, my seun is nie goed genoeg om belydenis van geloof af te lê nie. Wie kom sê nou vir my, my dogter is nie goed genoeg om belydenis van geloof af te lê nie. So wat gebeur? 11de November, 140 van julle hier voor die kansel. Almal lê belydenis van geloof af. En dan 3 jaar, 4 jaar daarna, kom daai selfe kind, en daai kind kom huil in jou studeerkamer, en sê, dominee, hoekom het julle dit aan my gedoen? Hoekom het julle my laat lieg voor die hele gemeente? Hoekom het julle nie met my die regheid pad, die waarheid pad geloop nie? Ek het niks verstaan nie, ek het niks geglo nie, en julle het my gemaak voor die gemeente staan en belydenis van geloof aflê. Hoekom het julle dit gedoen? Dis waarom dit baie meer Bybels is, omdat daai persoon dit verstaan. 16 jaar oud, 15 jaar oud, 50 jaar oud, of so so, om Ernie Bos daar in Klerksdorp, hy kom en hy sê, my dag, my naam is Ernie, ek sê, ek is ook Ernie, hy sê, ek wil weer gedoop word, ek wil gedoop word. Sê, wat bedoel hy? 78 jaar oud, 78 jaar oud, maak die saak hy, ek doop om en sy vrou, terwyl hy 81 is. Dat is de tweede voorwaarde. Hoe moet daar gedoop word? Gaan dan hier en maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Doop hulle in die naam van die Godheid. Vader, Seun en Heilige Geest. Die Vader het nie vir jou gesterwe nie.
De Heilige Geest het nie veel gesterwe nie. Jesus het eenmaal vir die sonde gesterwe. So, wat is die Bybelse methode van doop? Eenmalige onderdompeling. Eenmalige onderdompeling. Nie in die naam van die Vader, en in die naam van die Seun, en in die naam van die Heilige Geest. Dis nie die Bybelse methode nie. Ek weet toevallig die volle evangeliekerk doop ook reg. En dan kan ons natuurlijk nie nou ons ou lewe so mama net voortsleep nie. Mense sê nou die dag van my, hulle was buitenkant by een partijkie gewees, en hulle het braai gehad en gebraai, en uiteindelik was daar een dam, en toe is sommer, is allemaal daai middag daar in die dam gedoop. En toe is uitgeklim en aangegaan met die partijkie. Nou my broer en sister, dan verstaan jy iets van die doop glad nie. Glad nie. Handelinge 2:37. Petrus praat. Die gehoor, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref. Het vir die Petrus en die andere apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê, bekeer julle en laat julle elkeen van julle gedoop word. Hulle is diep in die hart getref. Wat beteken dit? Hulle diepe berou. Wat beteken dit? Ach Heer, ek is so jammer, ek het vanmorgen weer meer van my vrou verloor. Ek vraag haar dat die mense blief vergewe, baie dankie. Amen. Is dit berou? Is dit berou? Nee, wat is berou? Berou, Here, ek het een probleem. My probleem is my hiermeer. En Here, ek wil jy met my help met hierdie hiermeer van my, want ek het so pas nou net weer my hiermeer van my vrou, van my kind, van my collega verloor. Help my, asseblief, Here, ek wil dit nooit weer doen. Uit my eie uitkry, ek het nie reg nie, Here, help my, ek wil dit nooit weer doen nie, help my asseblief, Here, help my asseblief. Denk jy die Here gaan jou help? Natuurlijk ja, want jy diepe berou, en dis wat bekering betref, om te draai op die pad wat jy geloop het. En dis waarom daar staan in Lukas 3:3 uitgekom, en dis Johannes in die hele omtrek van Jordaan en die doop van bekering tot vergifnis van sondes verkondig. So die doop is eintlik die openbare demonstratie van my bekering, my berou, my belydenis, my vergifnis. Wanneer moet ek gedoop word? Wanneer? In Handelinge 8 kry ons die geskiedenis van Filippus, daar is die Jordaanrivier. Filippus is op pad na Gaza van Jerusalem af. Hy ontmoet die hofdienaar wat op een waas sit, en wat lees hy? Hy lees Jesaja 53. Nou wat is Jesaja 53? Jesaja 53 praat van die lam wat ter slachting gelei word. Dis die messiaanse profetie in Jesaja. Filippus het daarin gehardloop en om die profeet Jesaja oorlees. Hy sê vir hom, verstaan jy wat jy lees? Hy antwoord, hoe kan ek toch verstaan as niemand my wys nie? Ek verstaan het nie. So niemand, kan iemand nie vir my verklaar wat staan hier in Jesaja nie. En Filippus het sy mond geopen en van hierdie skrif af, hy het sommer daar begin, by Jesaja 53, en hy het hom na Jesus toe gevat. En hy het daai man gekry dat hy daar sy hart en sy lewe op hy wa vir Jesus gee. Hoe lang het gevat het, weet ek nie. Wat het het gebeur? En terwyl hulle voortreis op die pad, kom hulle by water. En die hofdienaar sê vir hom, daar is water. Wat verander my om gedoop te word? Hoekom kan ek nie gedoop word nie? Toe sê Filippus, as jy glo met die hele hart, is het geoorloof. En hy antwoord en hy sê, ek glo dat Jesus Christus die Seun van God is. En hy het hulle beveel dat die wa moet stilhou. Hulle het al twee in die water afgeklim.
Filippus en die hofdienaar en hy het hom gedoop. En toe hulle uit die water uit opklim. Nou dit klink nie vir my na besprinkeling nie. Maar het jy iets opgemerk? Toe hierdie hofdienaar gereed was om gedoop te word, is hy gedoop. Hy was nie eens by die huis nie. Hy is in een vreemde land. As die persoon gereed is om gedoop te word, dan moet die pad naar die doop met hom geloop word. Voor sommige mensen is het een kort pad, voor sommige mensen is het een langer pad. Hy het nie gesê, maar ek wil eerst huis toe gaan, ek wil eerst met my pa en my ma gaan praat nie, of ek het beeste daar op die plaas, dat ek eerst gauw wil gaan versorg nie, en dan sal ek terugkom nie, of nog beter man, oor 2 maanden verjaar ek, dit sal een goeie dag wees waarop ek kan gedoop word. Nee, hy is nou reg, en nou moet hy pad naar die doop met hom geloop word. Paulus en Silas, is op hulle sendinglys, en hulle kom in Filippi aan, hulle preek, die mense word kwaad, hulle gryp hulle, hulle boei hulle, hulle gooi hulle in die tronk. En daar sit Paulus en sy metgeselle in die tronk, en dan lees ons, en omtrent middernag het Paulus en Silas gebid, lofliedere tot eer van God gesing in die gevangenis het na hulle geluister. En die volgende oomblik is daar een groot aardbeving, die kettings ruk los, die deure swaai oop, die tronkbewaarder het aan die slaap geraak en hy skrik wakker, en hy weet, hy gaan nou om die lewe gebring word, want al die gevangenis is weg, hy het aan die slaap geraak. Tronkbewaarder het wakker geworden, en toe hy sien dat die deure van die gevangenis oop was, het hy een swaard getrek, hy wil homself om die lewe bring, in die mening dat hy, dat die gevangenis ontvlug het. En toe hoor hy een stem, Paulus het met een groot stem geroep en gesê, moet nie jouself kwaad aan doen nie, want ons is allemaal hier. Ja, die deure staan oop. Ja, die ketting is los, maar ons het nergens heen gegaan nie, ons sit nog allemaal in wag hier vir jou. Jy het in die slaap geraak. Die man kon het nie glo nie. Hy kon het nie glo nie. En toe die lichtvraag spring hy na binnen, hy val bewende voor Paulus en som. Glo nie, Heer Jesus Christus, en jy sal gered word. En in diezelfde uur van die nacht het hy hulle geneem en hulle wonde gewas. Hy is onmiddellik gedoop, hy en al sy mense. So hoe laat was dit? Middernacht. Hierdie man wou nie eens wacht tot die son opkom nie. Die doop is ernstig. Die oomblik wanneer iemand verstaan dat Jesus wil hê, dat jy hom deur die water moet volg, saam met hom begrawe moet word, saam met hom in een nieuwe leven moet opstaan, daai oomblik wil hy die pad naar die doop met jou geloop word. Saulus, wat Paulus geword het, skryf in Handelinge 22, die Damaskuspad, maar terwyl ek op reis was en na by Damaskus kom het daar op die middag skielik een groot lig uit die hemel my omstraal. En ek het op die grond geval in 'n stem vir my oor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En ek het geantwoord, wie is jy, Here? En hy het vir my gesê, ek is Jesus. Ek is Jesus die Nazareener wat jy vervolg. So Jesus verskyn aan Paulus op die Damaskuspad. En al wat hy op daai oomblik besef is, maar God het nou net aan my verskyn. Hier op die pad. En al wat hy kon sê is, wat moet ek doen, Here? En Paulus kom daar tot bekering. Hy kom daar tot bekering. Iets het in sy lewe gebeur. Wat moet ek doen? Wat sê die Here vir hom? Die Here het vir my gesê, staan op, ga na Damaskus, daar sal jou vertel word alles wat aan jou opgedra is om te doen. Toe het ek dan weens die glans van daar die lig, omdat ek nie kon sien nie, hy het blind geworden, want hy lig was so skerp, is ek door my metgeselle by die hand gelei, en ek het in Damaskus aangekom. En een sekere Ananias, een vroom man volgens die wet, wat een goeie naam gehad het, by al die jode wat daar woon, het na my toe gekom en by my gaan staan of my gesê, Saul, broeder, word ziende. En daar vind hy die wonderwerk plaas en Paulus kan weer sien.
En in diezelfde oomblik het ek hom aangekyk. En luister nou mooi, wat staan daar dan? En hy sê, die God van ons vaders het jou voorbeskik om sy wil te ken en die regverdige te sien, hy het Jesus ontmoet, en die stem uit sy mond te hoor. En wat sê hy nou vir hom? Wat sê hy vir Paulus? Want jy sal vir hom by al die mense een getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. Paulus, Jesus gaan jou nou as een disipel gebruik. Jy word nie gedoop om hier in die banke te kom sit as een lidmaat nie. Jy word gedoop om een disipel te word. Om een evangelist te word. Om hierdie woord aan ander te gaan verkondig. Jy gaan een getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom versuim jy, Paulus? Staan op, laat jou doop en jou sondes afwas. Ha? Ha? Waar kom Paulus nou net vandaan? Van Stefanus is steniging af. Hy was die man wat in beheer was daar. Hy was die man wat die kleren by mekaar gemaakt het. Hy was waarschijnlijk die man wat die klippe georganiseer het om Stefanus dood te gooi. Paulus, jy het nou net een moord gepleeg. Kom en laat jou doop, dat ons daai moord van jou kan afwas, dat jy kan uitklim en een getuie vir die Here daar buiten kan gaan wees. Kom, laat ons jou sondes afwas. Dis wat die doop beteken. Ek kan jou nie vertel wat het beteken om 60 jaar se sondes in daai bad achter te laat nie. Want dis wat die doop beteken. Een laaste voorbeeld. Daar is die lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem. Johannes, sien Jesus kom aan, na die Jordaanrivier. En Jesus sê, doop my Johannes. En Johannes sê, maar ek is nie eens werd om die skoenveters vast te maak. Jesus sê, dit moet gedoen word om aan die geregtigheid te voldoen. En die sondeloose seun van God word gedoop deur Johannes. En jy hoor die stem, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Nou nog een van daardie kriebelige vraag. Jesus is gedoop, hy staan op die walle van die Jordaanrivier. En hier kom een man om te aangeloop. En Jesus vraag vir die man, is jy gedoop? Die man sê, nee, ek is nie gedoop nie. Jesus sê vir hom, wel ek is nou net gedoop. En die man sê vir Jesus, dit mag miskien vir u nodig gewees het om u te doop, maar ek denk nie, dit is vir my nodig om myself te laat doop. Voel jy ook nou iets verkeerd? Voel jy ook nou hier is iets nie lekker nie? As het nodig was vir die sondeloose seun van God, om in die water van die Jordaan af te stap en gedoop te word, wat dan van my? Wat dan van my? Ek wil graag vanmiddag my persoonlijke getuienis met u lewer. Ek hoop u sal kans sien om dit by te woon. Nou die dag vraag iemand my, aan watter kerk behoort jy? Ek sê ek vir my, ek sal jou ander dag sê, nou, dis nou ander dag. Ek is vandag Adventist. Wat is Adventist? Gaan na die Afrikaanse woordeboek toe en jy sal sien dat Adventist beteken iemand wat glo dat Jesus weer gaan kom. Dis wat Adventist beteken. So ek was vir 60 jaar in my lewe een eerste dag Adventist, want ek het nog altyd geglo dat Jesus weer gaan kom.
En al wat met mij gebeurd is, die zevende dag, het is mij duidelijk en opgegaan. En vandaag is ek een zevende dag Adventus. Aanvankelijk het ek gedink, dit is een sekte, en ik zal vanmiddag daarover praten. Ik wil niet nou verder ons tijd mors nie, want ik het helaas sekte geclassificeerd op universiteit, maar ik zal later daarover met elkaar praten. Maar wie is die zevende dag Adventiste? En ek moest uitvind, ik zal vanmiddag ook vir u sê, dat nadat ik mijn huiswerk gedoen het, ek uitgevind het dat het waarschijnlijk een van die gedeeltes van Godse kinders hier op aarde is, wat misschien die suiverste gedeelte van die hervorming nog in hulle het. Dit beteken nie dat as jy aan hierdie groep behoort, jy gered gaan word nie. Ek sê hulle is een van daar die gedeeltes van Godse eindtijdkerk, wat nog vraag, wat sê die Bijbel en net die Bijbel. Wereldwijd lyk hulle so. Ik weet niet of je dit weet nie, 12.000 mensen wordt elke 24 uur in Adventisme gedoop. 12.000, elke dag. 22 miljoen so wereldwijd, so 30 miljoen op een Sabbat in die kerk. Ons het een groei van 30% tot 40% per jaar. Die vinnigste groeiende protestantse beweging in die wereld vandaag. 717 talen en dialecten. 130 universiteiten en colleges. 81.500 kerken, gemeentes. 8.000 scholen, 50.000 onderwijzers en studenten. 2 miljoen studenten. 600 hospitalen van die grootste hospitalen in die hele wereld. 120 verpleegstersthuizen. 4000 dokters en tandartsen in verschillende landen. TV-stations wat 24 uur per dag die boodschap uitsaai. Dit wat jij nou gehoor het in die 24 uur per dag, saai twee stations dit uit. Homebase en Amazing Discoveries. Bel nou je aan vir Mari, en net so voor ek begin, ek sê van wat doen jy, sê ek leef vir jou en kyk. So hierdie reeks word op Homebase ook uitgesaai. Is daar een gemeente? Ja, hier is die gemeente, hier in Pretoria, hier is meer as een gemeente. Hier in die stede is het redelike groot gemeentes, wat ons kerk het, op die platteland is het kleiner gemeentes. Hier is, ons is verdeel in conferenties. Hier is die noordelijke conferentie, is omtrent so 106 gemeentes in die noordelijke conferentie. Dan is die Suid-Afrika verdeel in as 'n unie in 5 conferenties, die conferentie van Natal en van die Vrystaat en van die Kaap. En so 5 conferenties in een en dan dwars oor die hele wereld sal Afrika weer 5 sal 5 unies in een divisie ingaan, die divisie van Afrika, en dan uiteindelijk sal 5 divisies in die wereldconferentie ingaan. Die divisie van Suid-Amerika en Afrika en Azië en Europa. Ik sal vanmiddag een beetje verder daar waar met mekaar gesels. Gemeente predikant, ja, hij was net nou hier saam met my, Dion Breed en sy vroukie Bets. Hulle is hier tussen ons. Die hoofouderling hier is Christo en Rita van Rensburg. Hier is ons hoofdiaken Koos en sy hele diakonie. En een gewone gemeente, soos wat jy gesien het, een groot diakonie, een groot ouderlingskorps, een gemeente wat actief is en wat hierdie boodskap help dra. So, welkom weer eens hier by ons, u wat, ek hou nie van die woord besoeker nie, want die besoeker gaan ons weer huis toe. Een gas bly. Een gas bly. Nou,
Geen lezing het nog ooit iemand oortuig nie. Nergens nie. Het is net die Heilige Geest wat die oortuigingswerk doen. Ek kan net die inlichting vir die gee. Maar daar is een tekstvers, en ek sal hom vanmiddag weer vir jou wys. In Esegiel, wat sê, jy sal een woord achter jou oor hoor, wat vir jou sal sê, dis die pad. Wandel daarop. So die Heilige Geest, sal vir jou sê, dis die pad, wandel daarop. Nie een mens nie, nie een mens oorreding nie, nie een prediker wat goed of zwak preek nie, die Heilige Geest. En hy het sy tyd met elke een. Elke een. Nie noodwendig met al twee man en vrou saam nie, of kind en ouer saam nie. Ek sien dat ek doen hierdie ding al 10 jaar. Iemand bel my nou die dag van Potsch af, en sê vir my, nie, kan jy Sabbat by die Potsch wees? Ek sê, hoekom? En hy sê, ek word gedoop. Ek sê, wat? Ek sê, wie is jy? Nee, hy is François. Ek sê, ja. Ek sê, maar ek was 10 jaar laas in Potsch met hierdie reeks, ja. Ek sê, maar is jy die man wat ek gaan besoek het by die huis? Daar, is dit jy? Ja. Ek sê, maar jy het my uitgejaag uit jou huis uit? Hy sê, ja. Ek sê, en ek het toe gegaan, ek het toe maar gewaai. Hy sê, ja. Maar die Heilige Geest het nie gewaai nie. Die Heilige Geest het nie gewaai nie. 10 jaar daarna, hy is nou die dag gedoop in Potsch. So ek geef vir die aan die Heilige Geest en hy sal sy werk doen. Hemelse Vader, baie dankie vir die liefde en die genade, dankie vir die woord, dankie ook vir die doop, wat die vir ons vanmorgen wou duidelik maak uit die woord. Die Geest self die naprediker wees en sien elkeen wat vanmorgen hier was, maak elkeen rustig en kalm, soos wat u vir hulle lei door u woord. Sien ons ook nou waar ons saam ietsie gaan eet, en bly by ons ook vir die middag, om ons klaar, om die reeksie klaar te maak. Ek dank u weer eens vir elkeen wat die moeite gedoen het, elkeen wat gekom het vanmorgen, en wat nou hier is, elke jong mens, elke enkeling, elke gesin wat hier verteenwoordig word. Here, allemaal van ons het behoeftes, ons het gebede, wat graag beantwoord wil word. Ek vra dat u ook hulle gebede, hulle persoonlike gebede sal beantwoord, en elkeen op die pad sal lei, wat u wil hulle moet loop. Dit is my gebed, ek vra dit in Jesus' naam. Amen.